Prys die Here, dit is weer Donderdag. Wat 'n wonderlike voorreg om net vanoggend in die teenwoordigheid van die Here te wees. Dis die dag wat die Here gemaak het. Dis in hierdie dag wat ek vir my wil verbly en net vir die Here sê, Here, dankie. Dankie vir die goedheid, dankie vir die guns, dankie vir die genade. Dankie vir die barmhartigheid. Dankie vir U wat groot is. Dankie vir U wat sorg dra. Dankie Here dat U altyd daar is en nooit my begewe of verlaat nie. Dat U elke oomblik, elke tree, elke moment, elke sekond saam met my is. En Here, dankie dat U 'n waarmaker is van U woord. Here, is vanoggend 'n wonderlike voorreg om vanoggend net hier te staan, net om dankie te sê. Al ons dankbaarheid op U altaar te sit. Ja, ons slag geen vleis nie, maar ons kom net en ons sit ons dankie. Dankie vir soveel wat U doen in my lewe, soveel wat U my gee. Here, vir daai uitgestrekte hand van U wat my help. Dankie Here vir elke deur wat U toemaak. Dankie vir elke stryd wat ek stry en ek die oorwinning het. Dankie vir die oorwinning wat U my gee elke dag. Dankie dat ek in oorwinning kan loop. Here Vader, dankie Here vir die leiding deur die Gees. Dankie Here vir die woord wat U spreek. Dankie Here vir 'n God soos U. Dankie dat U nie slymer, nie slaap nie, maar dankie Here. Dankie Here selfs in hierdie dag, Here, waar U die sorg dra vir klein, vir groot, vir alles, selfs vir die voëls. Ja Here, selfs my honde, my diere. Here, kan ek net vanoggend sê dankie Here. Dankie vir U, Here. Dankie vir elke aand, Here, wat ons 'n warm bord kos kan eet. Dankie Here vir 'n warm bed om in te slaap. Dankie vir klere aan my liggaam, Here. Here, dankie vir my gesondheid. Dankie Here vir my ore om te hoor, my oë om te sien, my mond om te praat, my hande wat ek kan ophef, my stem wat ek kan verhef, my bene om mee te loop. Dankie Here. Dankie vir soveel, Here. Dankie vir u sterkte, u krag, u mag. Here, dankie dat u daar is. Dankie dat u vir my is en nie teen my is nie. Here, dankie dat ek vanoggend met soveel dankbaarheid voor u kan staan. Ja, Here. Dankie Here dat ek net vanoggend dankie kan sê. Selfs my hondjie kon sê nou dankie Here. Here, ja Here, hy kom sê ook net dankie. Dankie Jesus, dankie Here. Halleluja. Dankie vir my vrou, Here. Dankie vir haar wat my steunpilaar is. Dankie vir haar wat my regterhand is. Dankie vir haar wat my hulp is. Dankie Here vir haar liefde, haar omgee, haar gebede. Dankie vir haar talente. Dankie vir haar as mens, Here. Dankie net vir oggend, Here, dat ek net vir oggend kan dankie sê. Nogmaals dankie. Dankie vir haar gesondheid. Dankie Here dat U ons bewaar. U trou saam met ons is. Here, dankie vir U wat God is. Here, dankie vir ons kinders, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. Here Vader, dankie vir ons almal se gesondheid. Dankie dat U aan ons kinders voorsien. Ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. Dankie dat U ons seën, Here. Dankie vir die seëninge wat elke dag saam met ons is, elke moment, elke tree. Dankie Here Vader dat ons vanoggend net kan jubel en kan juig en weet ons koning is op pad, Here. Dankie vir u seun Jesus Christus van Nasaret, Here. Die woord wat mens geword het, vir ons sondes gesterf het. Here, dankie dat hy dit vir 'n sondaar gedoen het. Dankie Here dat hy ook uit die dood uit opgestaan het, triomferend is oor die dood. Here, dankie Here. Dankie my God. Dankie Here dat hy ook opgevaar het na U, o Vader, sodat ons die belofte kan kry van die Heilige Gees. Here Vader, dankie vir die week waarin ons was, waar ons Pinksterweek gehad het. deel het met die uitstorting van die Heilige Gees waar ons wagtend is op die vuur, o Here. Here, dankie Here. Here, vir wat U doen. Here, baie dankie. Ook vir elke dag wat U saam met ons is, saam met my is. Here, waar U my lei. Here, deur die storms, deur die riviere, deur die vuur. Here, waar ek ook al gaan, Here, daar is U saam met my. Dankie dat U my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Dankie Here dat ek weet U is elke moment, elke sekond, elke tree in alles met my. Dankie Here dat ek net vanoggend my dankbaarheid aan U kan bring en nogmaals kan sê dankie Here. Paulus het gesê laat ons dankbaarheid in oorvloed wees. En die Here, ek wil my dankbaarheid nog meer en meer aan U. Daarom gee ek elke donderdag, ek sê elke dag dankie, maar elke donderdag, Here, kom ek en ek sit my dag uit waar ek in die heel dag vir U my dankbaarheid bewys. Waar ek die heel dag vir U sê, Here, dankie Here. Dankie Here my God. Dankie vir U, Here, wat groot is, wat ons dra. Selfs wanneer ons struikel, wanneer ons val, Here. Dankie dat U daar is in alles, Here. Dankie dat U vir ons is en nie teen ons is. Dankie Here dat U woord wat U gespreek het, Here, sal doen wat U sê. Dankie Here dat ons ons vertroue in 'n lewendige God kan sit, 'n waardige God kan sit, 'n onbeskryflike God kan sit, 'n God kan sit wat met ons is, saam met ons is, vir ons is. En Here, dankie vir U. Dankie vir U, Here, wat elke dag, elke tree, elke moment saam met ons is, Here. Here, dankie vir soveel wat U doen vir ons. Soveel wat U vir ons gee, soveel waarmee U ons seën, Here. Here, laat ons net nog meer en meer dankbaarheid in ons harte kan hê teenoor U, want U is God. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. U is Jehovah Heer. U is the great I am. U is Yahweh. U is ons Vader. U is Jehovah, die almagtige God. U is El Shaddai, Adonai, the Most High God. U is en sal altyd wees, Here, tot in alle ewigheid. Here, daarom wil ek net vanoggend jubel en juig aan U. Daarom wil ek my vreugde in U hê. Daarom wil ek my dankbaarheid aan U bring. Here, en ek wil net nog meer en meer dankie sê. Dankie vir U, dankie vir U grootheid, dankie vir U magtigheid. Dankie Here dat U daar is. Dankie Here. Here, dat U altyd vir ons deurkom. Dankie dat ons gebede altyd verhoor word. Dankie Here dat ons weet U is 'n werklike God, 'n onbeskryflike God. Here, seën my broers en susters, Here. Wees vandag so saam met hulle. Seën hulle ryklik in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Here, en dankie vir U. Dankie my God in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Here, dankie Here in Jesus naam. Tot eer van U heilige naam deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Mense, baie dankie vir hierdie dat julle saam met my kom dankie sê het. Dankie. Ek kan net vir die Here sê dankie ook vir die internet dat ek julle kan bemoedig elke dag, elke tree, elke moment, elke sekond. En ek kan net vir die Here nog meer sê dankie vir wat hy doen. Moenie moedeloos raak nie, moenie moeg raak nie. Hou vas aan die Here. Onthou vanaand as dit kom saam waar ek gaan getuig, verder getuig in my lewe. So ja, dis om 7 uur ook op hierdie Facebookblad. So ek nooi jou graag en onthou, môre aand is dit kom saam, dan worship ons, dan prys ons die Here. So van my kant af gaan ek nou sê shalom julle en julle moet 'n wonderlike mooi dag hê. Wees geseën, wees gegroet, dan tot later. Bye bye julle.